Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings waar ons praat oor God wat enige iemand kan gebruik. Kom ons haal God uit die boks uit van hy gebruik net predikante, hy gebruik net gekwalifiseerde mense, hy gebruik net uitgesorteerde mense wat sonder sonde leef en al daai denke wat ons baie keer het van God kan my nie gebruik nie. En wat ons doen is ons kyk na Lukas 5 waar Jesus met Petrus hulle begin om 'n pad te stap, hulle te roep as sy disippels. En ons het gekyk net van hoe hy hulle bootjie gebruik en in hulle alledaagse lewe betrokke is. Maar kom ons gaan verder in hierdie verhaal. Lukas 5 vers 4. Hy sê toe hy klaar gepraat het, het hy vir Simon gesê: "Vaar nou dieper in en gooi julle nette uit om te vang." "Meneer," het Simon geantwoord, "ons het die hele nag hard gewerk en het niks gevang nie. Maar as u so sê, sal ons weer probeer." Ek dink wat hier baie belangrik is en wat ek en jy moet besef, Jesus is nie eendimensioneel nie. En wat ek daardeur bedoel is, Jesus gee nie net om oor Sondag kerk en die preek en die diens en dan die res van die week gee hy nie om, behalwe as jy aan jou Bybel raak en behalwe as jy begin preek of met mense werk het. Hier gee hy om of Petrus hulle vis gevang het. Hoekom? Want hulle leef van vis. Dis hulle brood en botter. Dis hulle inkomste. Dis hoe hulle funksioneer. Dis hulle werk. En ek dink iets wat jy moet raak sien is dat God gebruik jou in jou alledaagse lewe en hy gee om oor wat by jou werk aan die gang is. Petrus hulle sê hier vir Jesus, ons het reg deur die nag hard gewerk. Het jy al sulke weke gehad waar jy jou bes probeer? Honderde oproepe, honderde e-posse. Jy het jou bes gedoen. Jy het hard gewerk. Jy is moeg gewerk. Maar jou produktiwiteit was laag, jou sukses was laag, niks het uitgewerk nie. Dis hier waar Jesus wil opdaag en sê, weet jy, kom ek en jy begin saamwerk. Jy gee om oor my koninkryk. Jy werk saam met my om siele te wen, 'n visser van mense te wees. Jy werk saam met my om 'n getuienis te wees. Dan werk ek saam met jou die tye wanneer jy moet werk. Jy sien, God wil jou nie uit jou werksplek uitvat en sê, jy weet, jou baas moet kwaad wees, want al wat jy doen is jy lees Bybel en bid die hele dag en jy werk nie vir hom. Nee, God wil hê jy moet by jou werksplek 'n getuie en 'n sukses wees en hy sal jou help om dit te doen. Hy wil deel wees daarvan, maar dan moet ek en jy net besef, dis alles tot eer van hom. En ek is ook deel van sy visser van mense getuienis en storie. Ek hoop hierdie is vir jou bemoediging om te besef dat God stel belang wat aangaan by jou werk. En hy wil jou daar gebruik en hy wil jou daar suksesvol maak om 'n getuie te wees vir mense. So as jy hard gewerk het en niks gevang het nie, is dit nie dalk tyd dat jy vir Jesus sê, ek wil u volg, ek wil deel word van u koninkryk en kyk hoe hy deel word van jou werksplek. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie vir hierdie bewys, hierdie omgee van u vir my werksplek. Here, ek kies u koninkryk. Ek wil u volg en ek wil u dien met my hele lewe. En dan sê u, maar ek wil ook saam met jou in jou werksplek werk. Here, gebruik ons werke om u naam te verheerlik. Is vandag ons gebed in Jesus naam. Amen.